Die tweede gedeelte van 1 Korintiërs 12 vers 9 sê hy, en aan 'n ander genadegawes van gesondmaking deur dieselfde Gees. En dan sluit dit ook aan by vers 10, die eerste gedeelte, aan 'n ander werking van kragte. Met ander woorde, genesing, wonderwerke, genesings. God gee die gawe om vir siekes te bid en dat hulle gesond word. Hy het vir ons daardie voorreg gegee dat ons ons hande op die siekes kan lê en hulle sal gesond word, dat ons vir siekes kan bid en die Here vertrou vir daardie genesing. Ook dat hy wonderwerke in ons lewe sal doen. Ek sien daagliks wonderwerke in my lewe. Ek is in 'n situasie waar ons daagliks wonderwerke in ons lewe sien. Ja, dis miskien nie die see wat oopgaan elke dag nie, maar ek sien God se voorsiening elke dag in my lewe. Ek sien 'n wonderwerk elke dag in my lewe. En ek wil hê dat julle moet ook begin uitkyk vir wonderwerke in jou lewe. God wil vir jou wonderwerke doen. God wil jou genees. God wil hê jy moet gesond wees. God wil hê dit moet met ons goed gaan. Dis soveel plekke in die Bybel wat hy daardie beloftes vir ons gee. Ja, dis nie te sê jy gaan 'n miljonair wees nie. Jy kan 'n miljonair wees, maar God sal vir jou gee wat jy nodig het en meer as dit self sê in sy woord.